Hallo, ek is Riaan Benadé en hierdie is Riaan Benadé en die Lot. Heerlik om hier te wees. Wat is die program se naam? Daai ene daai, Riaan Benadé en die Lot. Ah, sy daar. Daai ene. Ja, hier is ek is die Lot. Die Lot, ja. Ja. Hier is 'n lot hier binne. Maar jy is op die toneel apparently. Ja. Jy is musikant. Ek maak musiek. Jy lyk nie na die tipe nie, maar okay, as jy so sê, wat so tipe tunes maak jy? Nee, ag nee, is okay. Ek sal later vir jou lied. Ek dink dit vat Ek het nou vat 'n die rukkie. naam so Benadé. Yes. As daar was hier twee mannetjies, man. Een is 'n Hulle is so vrou. ja, die duif gevang en stuff. Hulle sing so sulke volronde koue water Omo en Weet-Bix Africana vibes. Ja. So Franna is my pa. Benadé. Franna is my pa en oom Ines is my Franna. is my oom. Ja. Baie mense maak die fout en sê jy is Ines en Franna se seun, dan sê ek soos nee, ek Dit lei is nou 'n nie. klokkie. Ek is net Franna se seun. Dit sou weird gewees het as ek So, my oom se seun ook Teken die was. begrip nepotisme enigiets. Iets in daai lyn. Nepotisme Benadé. Alright. Ek weet nie of jy dit geweet het, maar ek tokkel ook. Hoeveel keer word jy misgis vir Dozy? Ek gaan na die garage toe, ek moet 'n tank petrol volmaak en daar is 'n man met my so dubbel kyk gee en hy keer homself en hy draai om en hy sê ek wil net jou hand skud en ek vat nou my hand en ek gaan like, jy's Valiant Swart, nee. So ek bars uit van die lag. Ons sal nie vir Bart vergeet Ons nie. nou net Bart. As Een jy van jou weer tunes is spontaan. Hou jy van hom? Het jy hom al gehoor? Dus ja, ek probeer vasstel of jy weet, het jy matriek? So jy is nie 'n aanbieder nie. Vandag is Nailing. Neil, Vertel vir my van die liedjie asseblief. Ek weet eintlik nie eerlikwaar waaroor dit gaan nie. Dit was meer die beat en die melodie, dink ek. Dis maar meer waaroor dit gegaan het. Nailed it. Okay. Ja, volgende vraag. As jy weer in Los Angeles is, kan jy my album dalk vir 'n studio exec gee? Maybe gebruik in 'n movie? Nee. Next question. Nee my vriend, ek is 'n fan. Ek gaan nie vir jou lieg nie, ek is 'n fan. Ek wens ek kon nie self. Next question. Neil, as jy nie omgee nie, kan jy asseblief vir ons in jou beste Amerikaanse aksent net gou hierdie lees asseblief vir die audience? A Grammy when no am my part. Ek waardeer jou verskriklik baie. Dankie dat jy al die pad gekom het. Die album Die Lot is nou beskikbaar. Gaan geniet hom op Spotify. Hy op ons gekuis is daar het storm deur die vensters tussen jou.